Ons is vanoggend hier by Frikkie Minnaar wat boer tussen Bothaville en Wesselsbron. En seker so 5 jaar terug het Frikkie begin Angus bulle gebruik op ons Mara koeie. En Frikkie is baie tevrede in so 'n mate dat hy nou al van sy kalvers wat aankom wat Angus Bonsmara kruiskalvers is begin terughou, en dit was eintlik aanvanklik nie Frikkie se plan nie, dit was maar terminale kruise. Maar hy hou so van die Bonsmara Angus kruis dat hy besluit het om van die verse groot te maak en weer Angus bulle op daardie Bonsmara Angus kruisverse te gebruik. Kyk, hierdie is hoofsaaklik 'n mielie area en baie van die saaiboere hier konsentreer meer op 'n saaifaktor. So die feit dat hulle nie horings hoef af te haal of te onthoring of te kyk dat kalvers gesond bly of kalvers onder geweldige stres plaas om die horings af te haal, beteken vir 'n mielieboer in hierdie wêreld baie, omdat hy 'n klompie tyd wen en hy wen arbeid en hy kan konsentreer op sy primêre bedryf wat 'n saaibedryf is. En dis nou veral in die Bothaville Wesselsbron area. In 'n moeilike tyd van speenkalfbedryf waarin ons op die oomblik sit, het voerkrale begin 'n voorkeur toon vir Angus kruiskalvers. En wanneer die speenkalfprys onder druk is, sal voerkrale baie klem lê op 'n makliker hanteerbare kalf in hulle voerkrale, horinglose kalvers en kalvers wat hulle weet goed gaan groei, en dit is die primêre eienskap van 'n Angus, is dat sy kalvers fenomenaal groei ook in voerkrale. Hy word nou gekontak in plaas van dat hy voerkrale kontak. As hulle bewus word van die feit dat jy Angus kruiskalvers het, begin voerkrale uitreik na die boer toe en uitreik na jou toe om van hierdie kalvers in die hande te kry.